Pinotage is sinoniem met die Suid-Afrikaanse wynbedryf met 'n baie ryk geskiedenis. Die eerste wingerd is in 1925 al in die Kaap aangeplant. Maar wag, kom ons klink 'n glasie saam met die Wynlegende Beyers Truter wat ons meer hieroor gaan vertel. Then, Jason Redding from SA Studbook tells us more about the single gene mutation in South African sheep breeds. Maar vir nou eers oor analise vir die nuushoogtepunte. Syngenta, bringing plant potential to life. In today's news, a crop research platform was recently established at the Faculty of Natural and Agricultural Sciences at the University of the Free State. The main role of this platform is to promote all crop-related research and communicate research results to the wider sector. This includes industry partners as well as national and international collaborators. The launch of the platform follows requests from tertiary institutions, organised agriculture and industry role players for the promotion of all crop-related research. Dr. Maar Senior Lecturer in the University's Department of Plant Sciences and Head of Plant Breeding, has been appointed as the coordinator of this platform. Hannes de Waal has been appointed as the new chairman of the board of the Citrus Growers Association of Southern Africa. His appointment is for a term of 2 years. He is currently the CEO of the Sundays River Valley Citrus Company and has been a member of the board since 2017, serving as vice chairperson for the last 2 years. He has over 26 years of experience in the citrus industry. The outgoing chairman is Cornel van der Merwe. En Plaas TV het met leedwese verneem van die afsterwe van 'n bekende in landboumedia kringe, Derek van der Walt. Derek was onder andere die uitgewer van die Suid-Afrikaanse varkprodusente-vereniging se tydskrif Pokus en het ook die organisasie se skakelwerk behartig. Hy was ook die skrywer van verskeie bekroonde jeugverhale en romans, waaronder Lien se Langstaan skoene. Ons medelee gaan uit aan sy familie, naasbestaandes en kollegas. En op daardie hartseer noot is dit dan vandag se nuus. Pinotage is trots Suid-Afrikaans en vorm ook vandag deel van ons reeks oor Suid-Afrikaanse wyne of wynkultivars wat ook in Suid-Afrika beskikbaar is. Ons gesels met niemand anders as Beyers Truter, wat natuurlik bekend staan ook as meneer Pinotage in Suid-Afrika. Beyers, geef ons net 'n kort geskiedenis van Pinotage. Soos die Suid-Afrikaanse wynbedryf 'n baie ryk geskiedenis het en soos Jan Riebeck aangeteken het, 2 Februarie 1659 is die eerste wyn in die Kaap gemaak. So het professor Abraham Perold in sy notas ook aangeteken in 1924, maar eintlik is dit in 25 het hy gesê hy het Pinot Noir gekruis met Sinsou, of eintlik met Hermetiek. Dis soos dit staan. Hy het eintlik gesê Pinot Fin, wat kloon 115, die eerste kloon van Pinot Noir is, en die 2 variëteite, 2 Franse variëteite by mekaar, gee vir jou nie 'n hybrid nie, dit gee vir jou 'n werklik Suid-Afrikaanse variëteit Pinotage. En dis eintlik 'n hoogtepunt vir Suid-Afrika, want dis die enigste kommersiële Pinotage of variëteit wat beskikbaar is in Suid-Afrika en kommersieel wêreldwyd versprei word op die stadium. Dan is 'n ou bietjie vorentoe gaan, dan in 1941 is die eerste wyn die sent CT de Waal gemaak op Elsenburg.
En Perold is in 1940 dood. So hy het nooit die wyn geproe nie. En is interessant. Pinotage het twee unieke eienskappe. Een van hulle is versatility of jy kan 'n groot verskeidenheid wyne maak. Van wit tot volbloed Pinotage wat 18 maande in die hout is, vrugteagtige drinkwyne. Jy kan selfs port-stylwyne, soetwyne daarvan maak. So groot verskeidenheid. En dan die ander unieke eienskap, Pinotage verouder verskriklik goed. En as jy nou jou hande kan lê op 'n 63 Landsrak of 'n 61 Landsrak of 'n 72 Simonsig of 80 Kanonkops, dan kry jy uitstaande wyne. En ek gee baie min wyne vol punte, maar ek sal baie maklik die Simonsig 72 en die 63 Landsrak vol punte gee. En dan as ons vorentoe gaan, in 1959 is die eerste Pinotage gemaak onder etiket Pinotage, en dit was die Landsrak Pinotage. En dan in die 70s, omdat Pinotage 'n unieke produk van Suid-Afrika, die wynmeesters van Engeland na Suid-Afrika kom. Hulle het Pinotage geproe en hulle het hom so 'n halwe harde slag toegedien. Hulle het gesê Pinotage smells like rusty nails. Ek weet nie of hulle gesuig het aan die rusty nails om daai tipe van geur te kry nie. Hulle sê naallak. En jy weet, ons die manne wat daarmee geboer het, sommige die druiwe uitgetrek, sommige het wit begin maak. Pinotage het meer onder die tafel as bo die tafel gewees. En toe soos 'n bietjie vorentoe gaan in die 90s, het weer 'n klomp wynmeesters en eintlik sommeliers van oor die wêreld gekom. En dit was nogal oor alle klasse, alle prysklasse en het ons vir hulle wyne aangebied. En ek het notas gemaak, hulle het gesê, die rooi goud van Suid-Afrika, the trump card of South Africa. En dit het my laat motiveer om in 1995 die Pinotage assosiasie te stig. Daai tyd was dit nog weer die ou telefone, fakse, en ek het 120 uitnodigings gegee, daar was 120 mense, en ons het besluit, hierdie assosiasie moet op 3 pilare staan. Eksperimentering, ons moet weet wat in die Pinotage wingerde aangaan, ons moet die beste kwaliteit Pinotage kan maak. Die tweede ding was, die Engelsman sê, dissemination of knowledge. Ons wil al hierdie eksperimentele data en al die foute en al die suksesse deel met al die assosiasielede om hulle vinniger te kry dat hulle goeie kwaliteit druiwe en wyn produseer. En die derde pilaar was bemarking. En die een wat almal ken is die Absa Top 10 kompetisie wat ons het. Ons het besluit op 10 Pinotage, want laas jaar se top 10 wenners, as jy my vra wie dit is, sal ek miskien 5 onthou, maar onthou dis 'n Pinotage kompetisie. 79 was die eerste kompetisie, 35 inskrywings. En ek dink uit daai 10 uit was daar miskien 5 wat top 10 wenners was. Laas jaar was daar 150 inskrywings. En van daai 150 was daar 35 wyne wat gemiddeld bokant 90 punte geskoor het. En uit hierdie Pinotage assosiasie was daar 'n paar voordele. Kwaliteit het enorm gestyg van Pinotage, sodat ons deesdae kon kompeteer met die beste in die wêreld. Pinotage se pryse het gestyg. Jy weet, as 'n wyn se prys laag is, sê die manne of die mense wat dit koop, maar die wyn is eintlik van laag kwaliteit. En dit was nie so in die Pinotage, daar was goeie Pinotage. Maar as jy dit teen lae prysklas verkoop, dan dink die ouens is laag kwaliteit. Die verhoging van pryse het ook voordele. Jy kan jou werkers meer betaal, kry meer vir jou druiwe, kan meer insit om jou kwaliteit te verbeter. En dan die laaste ding uit hierdie assosiasie was dat die jong span wat wyn maak deesdae, die jong wynmakers, in Engels sê hulle is in sync with their terroir. Hulle maak deesdae area wyn. Hulle weet wat aangaan. Hulle ken hulle klimaat en grond, wat die twee godgegewe beginsels van wynmaak is. Ons kan nie grond maak of klimaat nie. En ons is uitgelewer aan die Here se genade in daai opsig. Maar die manne verstaan dit. Hulle het nie net meer rooi bessie gere en
swart besighede nie. Al kry hulle fynbosgeure in hulle Pinotage, dan maak hulle wat die area hulle bied. En dis vir my die fantastiese ding en om vorentoe daarna te kyk wat die wynmakers gemaak met Pinotage. En dan kom ons in die jaar 2000. In 2000 het ons die eerste klassifikasie vir 'n Suid-Afrikaanse variëteit gegee. Jy weet, oor see kry jy Figros, jy kry Grand Cru in Burgondië, maar in Suid-Afrika het ons die naam Grand Pinotage geregistreer. Ons het die 6 beste Pinotage volgens kriteria. Hulle moes goed doen in die Absa Top 10 kompetisie oor die jare, oor 24 jaar, alle kompetisies, maar ook, jy moet 'n wyn bo R500 kan verkoop, jy moet 'n wyn teen 'n baie spesiale prys kan verkoop, en ook, wat was die inset? En nou, as ek 'n bietjie aangaan, 2025 is Pinotage 100 jaar oud, en dis nie oud vir 'n variëteit nie. Ek meen, as jy aan Cabernet dink, en Shiraz, hulle is 500, 600, 1000 jaar oud, wil ek amper sê, en Pinotage is maar 100 jaar oud, en ons strewe om 'n film van Pinotage te maak. Hierdie wonderlike ryk geskiedenis moet dokumentêr vasgelê word, en ons is hard besig aan, daar is nie baie oor nie, maar en ons wil graag hê Pinotage moet nog vorentoe baie beter verbeter en baie dinge om Pinotage gaan kom vir die toekoms. So watter ander lande verbou ook Pinotage? Ja, daar was oor die tyd, daar's 'n boekie geskryf, boek, sy naam is Pinotage, as jy dit gaan kry, is baie interessante leesstof, en daar is al gesê dat daar 50 ander etikette in die wêreld van Pinotage. In Amerika is dit aangeplant, daar waar die golfbane lê, die groot golfbane Monterey, daar's 'n plaas aan die bokant, en hulle is bekend vir Pinot Noir en Chardonnay, want dit is amper soos Elgin, is baie hoog geleë, dis koel klimaat, die ou het al sy ander variëteite uitgehaal, net Pinotage geplant, en hy verkoop dit teen $50 'n bottel, en hy verkoop dit uit oor naweke, en baie vinnig. So nee, daar's in Australië, seker maar die rugby, ons rugby-spelers wat 'n paar stokkies saamgevat het, ek het al wyne uit die 70s geproe, wat Pinotage van Australië, maar daar's 50 etikette oor see al. Ek wil graag oor die smaak van hierdie wyn gesels, as ons moet vergelyk met ander wyne, soos byvoorbeeld 'n Merlot of 'n Cabernet. Wat moet uitstaan, wat moet ons proe, of kan ons proe, of hang dit af waar dit geplant word? Die uniekheid, die laaste deel van die geskiedenis wat ek gepraat het, wat ek gesê het, die wynmakers is in sync with their terroir. Ons almal, terroir is grond en klimaat. Ek dink is die area waar dit geplant is. Pinotage is amper soos Pinot Noir. Hy wys vir jou wat die grond vir jou bied. Maar oor hoops is dit primedant, en dit is swart bessie en rooi bessie geure, en Pinotage het 'n klassieke balans. As jy met hout bysit, dan kry jy 'n afgeronde, ronde, klassieke balans smaak. Dis basies Pinotage wat jy kry. So hy kan in 'n ander area, as jy hom in Hermanus maak, of jy maak hom in die Swartland, of jy maak hom in Stellenbosch of in Wellington, daar verskil die geure werklik. En dit is interessant om daai area geure te sien. En binne 'n klein area hier by ons in 'n 10 km radius, waar daar 5 of 6 goeie Pinotages is, 5 van die Grand Pinotages kom uit die area. As jy hulle proe langs mekaar, verskil die wyne geheel en al van mekaar af. En die wêreldmark vir Pinotage, hoeveel aandeel het Suid-Afrika op hierdie stadium? As ek my hande vir jou wys, dan is die een vinger is Frankryk, Italië en Spanje. Dan bly hierdie 2 vingers voor vir die res van die wêreld. Nou Pinotage is so amper 7000 hektaar. En as jy dink aan 'n land soos Italië en Sardinië in die hoekie onder, is daar 'n spesiale variëteit wat 100 000 hektaar het. So ons totale bedryf is van 100 000 hektaar. So
Ons kan nie eintlik sê ons is 'n wêreldspeler nie. Ons moet sê ons het die unieke variëteit van Suid-Afrika wat almal wat in die wêreld na Suid-Afrika toe kom wil dit proe en wil meer weet daarvan. Maar ons is 'n baie klein speler in die wêreld, maar dis amper soos as jy die kroon vat van die kroon met al sy juwele in en jy vat die wêreld, dan is ons 'n baie klein juweeltjie met Pinotage iewers daar. Maar ons wil eintlik die blinkste een hê op daai kroon. En dis hoekom ons heeltyd werk aan Pinotage om hom die blinkste een te maak in die hele wêreld, al is hy klein. En dis dan meer oor ons trots Suid-Afrikaanse wyn en dit is Pinotage. Ek het daar gesels met Beyers Truter. JSC, let's connect. Goeiemôre kykers, die afgelope week het die witmielieprys op die termynmarkverlewering in Mei met 0,6% gestyg, terwyl die prys van geel mielies met 0,7% gedaal het. Koring en sonneblomppryse het weer eens skerp gestyg as gevolg van hernieude vrese van ekstra sanksies teen Rusland, terwyl die sojaboonprys met 1,1% gedaal het. Die olieprys het week op week weer met 10,3% toegeneem en dit is ook as gevolg van vrese vir olietekorte met Amerika en Europa wat hierdie week samesprekings gevoer het om verdere sanksies teen Rusland in te stel. Die uiteinde van die samesprekings was egter dat Europa nie op hierdie oomblik Russiese olie gaan weier nie en die olieprys het Vrydag weer bietjie gedaal. Die rand doen egter steeds baie goed in die vernaamste geldeenhede, 2% sterker teenoor die dollar, 1,9% sterker teenoor die pond en 3,1% sterker teenoor die euro. Jason Redding from SA Studbook joins us today to talk about single gene mutations in South African sheep breeds. Jason, good morning. You'll have to just elaborate on this, name the different types of these single gene mutations in South African sheep. Well, thank you for having me this morning. Well, firstly, before we start with the types of mutations, one must remember that what a mutation is that you have a gene which creates a protein or has a function within an animal's body, and then you get a mutation of that gene. So the original or the wild type of the mutation is the original form, which every animal in the population most probably has. And then you get a mutation which creates a difference in the gene expression and has an effect on how the expression of that gene is observed in the animal. So we can start with production mutations. So production mutation can be related to the milk that an animal produces or its carcass-related traits. So we've got DGAT, which is very well known in the dairy breeds, which increases butterfat production. It's also present in the small stock breeds. We have a newer mutation called FABP4, which also increases butterfat production in the milks of the sheep, but it is also related to an increase fat thickness in the carcass. So it has a cascading effect between milk and carcass. Carcass-related traits, mutations include the yellow fat beta-carotene. So some animals have an inability to process their beta-carotene, which they ingest from grass, and then that gets incorporated into the fat cells themselves. So the fat will appear yellow when you slaughter the animal. Another one is myostatin, which is known to the inhibition of myostatin, or the no presence of it will cause double muscling in your animals, as well as the callipage gene, which is unique to sheep breeds and only affects male animals, and it gives them what people would describe as beautiful buttocks when they wean. They just have double muscled loin and pelvic muscles. The second category would be unwanted mutations that can cause the death of an animal or an animal to be born with deformities. These include spider lamb syndrome, which is a skeletal deformity,
Batten disease, which is a brain disease. Basically, you are a retarded sheep is born and will die within 2 years because it doesn't have the normal movements of a sheep. And the third one is McArdle syndrome, which is a glycogen processing deficiency. So basically as an animal builds glycogen in its muscles, it cannot process that and it poisons itself with glycogen. And the last category, the broadest category, is reproduction-based mutations. This is to do with litter size, so the number of lambs that a single ewe can give birth to at any given time. 4 different genes have been identified so far across a variety of chromosomes. The main one is on the X chromosome, which we know a female has 2 copies and a male has 1 copy of the X chromosome. These mutations influence the ovulation rate, meaning that more eggs are released at estrus, meaning that more lambs can be created through the mating of a ram with the ewe. The mutant type carriers, so we have a homozygote normal, heterozygote carrier, or a homozygote carrier of the mutation. With these fertility mutations, if the animal is a carrier of the mutation, we will see an increased amount of fertility or an increased litter size. But depending on the specific mutation in the fertility, a homozygote carrier of these mutations, meaning it has 2 copies of the mutation, may be completely infertile. So these are the types of mutations that need to be managed and be wary of, and we need to identify whether they are present within our South African breeds. Well, the question is, how are these mutations tested? When we come back, we'll answer this question. BKB, die betroubare tuiste van landbou. BKB, die betroubare tuiste van landbou. Welcome back. We are talking to Jason Redding from SA Studbook about single gene mutations in South African sheep breeds. Jason, how are these mutations tested? Well, normally you would be able to test for each mutation separately, using a standard DNA test, which is comprised of a PCR and then either an amplification of that gene region or the use of microsatellites. But now that technology has advanced quite rapidly, most people will know about SNP-based tests. It's quite prevalent in the dairy and the beef industry at the moment, but research has provided us to use SNP chips on sheep as well. So I call it an all-in-one DNA test because it allows one DNA test through using a SNP chip would allow us to test for each of these specific markers, depending on whether they are present on the chip that we have provided. But all the mutations that I have just spoken about are available on the presently available SNP chip. Now, these SNP-based marker tests, what other applications arise when using them? So at the moment, we are using them to identify which of these mutations are segregating or are present within our South African breeds. But as I said, it's an all-in-one DNA test. So when you send an animal to be verified for its parentage, that in of itself is a separate DNA test. But if an animal is genotyped on a SNP chip, we are also able to do a parentage analysis using these SNP chips. Another thing that we can do is we can tell you how related that animal is to the rest of the animals within its breed. We call this a breed key, and this is currently being used in the beef and the dairy cattle breeds. And then lastly, which is the most well-known one, is that if you use genomics
through SNP-based markers, you can provide genomically based breeding values for your animals. But this requires quite a large population, or a reference population they call them, in order for GEBVs to be implemented in a breed. But in the meantime, it is a very good idea to rather look at the mutations that are segregating, and as we test animals across different flocks around the country, that will allow us to build a reference population, which is most probably the end goal. Jason, thank you very much for shedding some light on this quite complex subject of mutations in sheep. Thank you very much. Thank you for having me. Jason Redding from SA Studbook. Welkom en dankie aan al die Plaas TV kykers wat weer ingeskakel is op vandag se program. Ek is Jean de Villiers van Plaas Media en hiermee bring ek vir julle die opkomende veilinge wat voorlê. Ons kop van dese week se veilingskalender. Op die 6de April hou Buffland ons Maras en gasverkopers hulle produksieveiling. Hierdie veiling word aangebied op die plaas Buffelsfontein buite Naboomspruit in Limpopo. Die aanbod op die veiling sluit 20 SP bulle, fase C en D getoets, 100 uitgesoekte vroulike diere en 50 speenverse in. Hierdie veiling word aangebied deur Vleisentraal Bosveld met Maar Glasie as afslaer op die dag. Ons sluit dan die week se kalender met 'n Resbons Maras se 19de produksieveiling af, wat op die 7de April op die plaas Wolwehuis buite Klerksdorp deur Karoo Oes aangebied sal word. Maar Glasie sal ook optree as afslaer op die dag. Die aanbod op die veiling sluit 40 bulle, 20 stoetkoeie en 100 kommersiële koeie en verse in. En dit is al van my kant af vir die week. Tot volgende week. Totsiens.